Die seksuele, dink gou aan die seksuele is waar 'n man en 'n vrou hulle klere uittrek, né? Nee? So hulle is naak teenoor mekaar. Stem jy saam? Ek hoop dit is jou persepsie van dit. En wat simboliseer dit? Dink 'n bietjie hieraan. Dit simboliseer broosheid. Jy's 'n bietjie vet. Jy lyk 'n bietjie soos een van daai sea lions met jou wit lyf, né? Nee? En ek maak my vette lyf en my lonke liggaam broos voor my covenant partner, né? Nee? So sy ken elke rol, sy ken elke skeet, sy weet hoe wit hierdie lyf is. Maar is die mooi hiervan? Soos ek broos en soos ek real is voor hierdie een vrou in my lewe. Voor ek myself fisies naak maak, is my lewe naak. Wat die wêreld sê is, let us undress, but let us not undress our lives. Let us undress, but let us not undress our finances. Let us undress, but let me not commit to you. Let us undress, but I shall not undress in commitment towards children. En ek sal nie vir jou sekuriteit gee nie, vrou. Ek sal jou gebruik. Weet jy hoe verwoestend is dit vir 'n vrou? Om elke dag wakker te word met 'n man kama kama committed aan haar. En wanneer ek die man vra, "Hoekom trou jy nie met haar nie?" dan sê hy, "Is onseker." Dan wonder ek, hoe moet hierdie arme vrou in die huis voel? Dit moet vir haar voel she's always constantly being judged. Is ek vandag genoeg? Is ek môre genoeg? Was ek die was goed reg? Ek moet 'n vrou speel, maar ek is nie die vrou nie. Ek moet die kos maak, maar ek het geen sekuriteit van 'n covenant partner nie.